Hierdie week op Medies gesels Dr. Etienne van Aswegen oor katarakte en glaukoom. In mense bo 60, wêreldwyd is dit die mees algemene operasie, is 'n katarakekstraksie. Dr. Sorete Kannenberg deel raad vir pigmentasie en gevaartekens van velkanker. As daar ietsie is op 'n mens se vel waar 'n mens bekommerd is, dan is dit maar belangrik om maar te laat kyk daarna. En Dr. Mariette Boegner gee wenke vir gesond bly terwyl jy ouer word. Dis Medies. Elke Dinsdag om 9:30 en Vrydag om 6:00.